Ek groet jou weer by Vroue van Uitnemendheid. Dankie dat jy ingeskakel is. Dit is so lekker om weer saam met jou te kuier. Ek wil net 'n spesiale dankie sê vir Christa van Rooyen vir elke boek wat sy gesaai het vir ons kykers. En laat weet ons wat daardie boek vir jou beteken wanneer jy dit lees. Maar vanmôre is ek baie opgewonde. Ek het 'n regtig 'n spesiale gas saam met my in die ateljee. Alta Jacobs het 'n boek geskryf, The Last Word, The Final Last Word, 'n true story wat ek vir julle sal wys op die skerm. Dis regtig iets wat jou lewe gaan verander. Hierdie boek gaan oor as jy sukkel om jou pyn te verwerk. Deur 'n moeilike tyd in jou huwelik gaan, is hierdie boek vir jou. Dis 'n boek van hoop en genesing. Dit is 'n boek oor 'n God wat nooit opgee nie. Is dit nie awesome nie? Maak nie saak waardeur jy gaan nie. Wil ek hê deur hierdie getuienis moet jy besef, jou Vader sal nooit op jou opgee nie. 'n God wat jou liefhet ten spyte van. Heelwoordboek, 'n genesingsboek, 'n boek wat jou leer om die vyand te oorwin. Dit is my regtig 'n voorreg vanmôre om aan julle voor te stel. Alta, welkom by ons. Baie dankie, Alma. Dit is my net so groot voorreg om hier saam met julle te kuier vanmôre. Alta, vertel bietjie vir ons kykers. Ek weet baie het jou dalk al gesien want julle self kruiskyk predikers, maar vertel net in 'n neutedop wie's Alta Jacobs en hoe het The Final Last Word tot stand gekom? Ja, dit is eintlik 'n vreeslike lang storie, maar ek is maar God's humble servant. Yes, Dis al wat ek awesome. wil wees. Ek wil nie iets anders wees as net die Here se diensmaagd nie. En partykeer loop 'n mens 'n Hosea pad. Yes. Wat vir die wêreld na 'n siespad lyk. Ja. En dan dink hulle, hoe kan jy daai pad loop? Maar die Here laat Hosea 'n pad stap om hom sekere lesse te leer. En selfs in ons lewens elke dag ontdek ons dat die Here met ons 'n pad stap. Yes, yes. Wat dalk nie altyd is soos wat ons gedink het en gedroom het. Ek meen, dink aan Josef. Die Here gee hom hierdie asemrowende woord oor sy lewe. En as hy hierdie pad begin stap, dan lyk dit die Here het vergeet van Josef. Yes, amen. Dis nie die Here se plan nie. Hoe kan hy nou verkoop word? Hoe kan hy in 'n tronk beland? Hoe kan hy vals beskuldig word? Alles lyk of dit teen Josef werk. En hierdie boek is eintlik 'n Hosea boek waar jy 'n pad stap wat vir jou lyk, Here, U het my vergeet. Ja. Maar aan die einde van die dag, as jy vas kan hou aan die Here, kan vasklou soos Yes. aan daai soem van sy kleed, dan ontdek jy, dis eintlik 'n leerskool. Weet jy, Elma, ek beleef dit so. Hoe die Here dit ook vir my sê is, you have enrolled into a course. En wanneer jy in 'n kursus inskryf, Yes. het jy 'n praktiese deel en jy het 'n teoretiese deel. En in die teorie doen ons baie goed. Ons doen ons Bybelstudie, ons lees die woord van die Here, maar om dit wat ek lees te leer, om dit te leef, daar waar die tekkie die teer slaan, dit is waar die verskil inkom. En hierdie boek gaan letterlik daaroor. So ons is so 37 jaar in die bediening, voltydse bediening al end gestap met die Here. En my passie is vroue wat moet heel word, vrouens wat wil kan opstaan en kan sê, die Here het die laaste sê oor my. So in 'n neutedop, dis Wow, dis fantasties, maar vertel eers vir ons gou-gou van die profetiese woord wat jy gekry het oor hierdie boek. Ag, dis my so awesome. Ons moet dit met die kykers deel. Ja, is eintlik ek sê die Here het 'n sin vir humor. Dis vir my so kosbaar, né? Dat die Here 'n ou in 'n ding indruk wat jy nooit gedink het. Jy gaan eintlik daar kom om by jou doel uit te kom, nie, né? Yes. So midde in al die storms, toe alles so om ons losbars en dit lyk soos 'n gemors en dit lyk ons gaan nooit hier uitkom nie en dit lyk it is the end. Ek weet nie of jy al so gevoel het, dis die einde. Daar's nie meer hoop nie. En toe ons daar is en ons lê letterlik in die gutters van hierdie ou lewe. Wow. Toe is dit of die Here by ons kom stil staan en Henny sê eendag vir my en hy sê, my vrou, die Here sê, jy gaan 'n boek skryf and it's gonna be an international bestseller. Wow. En weet jy, Elma, ek het gelag, so Sarah gelag het. Want ek het
Dit is die grootste grap wat ek nog gehoor het, want ek lees skaars. Hoe sal ek nou skryf? Ek is 'n prentjie mens, ek wil sien, ek wil nie skryf nie. En toe begin die Here dit te bevestig uit sy woord, en hy sê, skryf neer wat jy sien en wat met jou gebeur. En 'n paar keer het die Here dit net vir my bevestig, en ek het dit so begin neerskryf. En aan die einde van die dag het hierdie toe the last word geword. Dis awesome, dis awesome. Kom ons gesels nou 'n bietjie oor die boek. Jy praat van Kay in die boek, en sy gaan deur emosionele krisisse, waar sy haar eintlik later self in verloor en maskers begin dra. En ek dink, baie van ons kykers en vrouens kan daarmee assosieer. Kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Weet, een van die groot dinge is, wanneer 'n ou seer kry, wanneer daar pyn in jou lewe kom, dan probeer jy jouself beskerm, en jy probeer jouself toemaak. Vir my is dit soos 'n teks. Jy weet daai teks sjokolade wat ons so eet, en hy het mos sulke layers. So hy het so 'n wafertjie, en dan het hy sjokolade, en dan het hy weer so 'n wafertjie. En die wafertjie deel is nie altyd vir my die lekker deel nie. Maar ek eet hom so die wafertjie af, en dan draai ek hom om, en dan eet ek die onderste wafertjie af, en dan daai sjokolade deeltjie bære ek vir heel laaste. En so maak ons bou vir ons leiertjies om ons, om daai ou sagte deeltjie wat nou seer gekry het, te beskerm. En dis wat gebeur, pyn, as jy pyn in jou lewe het, dan laat pyn jou onttrek. Pyn laat jou eintlik reageer en optree soos wat jy normaalweg nie sou optree nie, Dink maar byvoorbeeld aan 'n hond. Jy kan jou wonderlike troeteldier hê, en as daai hond 'n wond opgedoen het, en jy steek jou vinger in daai wond in, hoe lief daai hond jou ook al het, hy gaan jou byt. Dis waar. En so is dit met ons pyn, wanneer ons daai pyn ervaar, en ons wil terugtrek soos 'n Rut en 'n Naomi, jy weet Naomi wat sê, almal wegstuur van haar af, en niemand naby haar wil toelaat nie, en selfs die wat die Here op haar pad gesit het, van haar af wil wegstuur, want sy maak haar toe met haar pyn. So begin pyn jou lewe oorneem, en dit begin eintlik God word van 'n area van jou lewe. En jy word iemand wat jy nie is nie. En nou soek jy genesing, en jy soek dit op allerlei ander maniere, want jy weet, jy wil nie hier wees nie. Maar jy weet, dis nie wie jy is nie, maar jy weet nie hoe om daar uit te kom nie. En dis dan wanneer die vyand kom, en hy mislei 'n ou, en hy trek jou in lokvalle in. En jy word verblind deur pyn. Dis die groot ding, jy word so verblind deur jou pyn as jy dit nie hanteer nie. En dit slip jou in, en dit neem beheer oor van jou lewe. En dan begin jy goed doen, jy begin goed sê, jy begin goed praat. Jy weet mos, mense sê altyd, daai ou het seer, moenie dit kop toe vat as hy so sê nie, want hy praat uit sy pyn. En dis baie keer wat gebeur, dis die meeste van die tyd wat gebeur, ons hele persoonlikheid verander, omdat ek in 'n pynsiklus vasgevang is. En ek het net besef dat so baie vrouens leef hulle lewe in pyn. Hulle kom nooit daar uit nie, in 'n gevangenis. En soos ek in die boek ook geskryf het, they are just changing cells. Hulle skuif net van die een sel na die ander sel toe oor, maar hulle kom nie vry nie. En in hierdie boek leer ek jou hoe om regtig vry te kom. Want weet jy, 'n vrou is gemaak vir liefde. O ja. Is dit nie so? Ons is gemaak om liefgehad te word. Wat ek ondervind in my lewe, wanneer ek met mense steek hierdie seer weg, want waarheen gaan jy? Ja, want weet jy, Elma, vir die meeste van die vrouens is daai seer, tipe seer, veral as jy in 'n huweliksverhouding is, of jy's in een of ander tipe verhouding, dan is dit 'n skande. Verstaan jy? So, jy skaam oor wat jy doen, jy skaam oor wat met jou gebeur, en jy weet nie met wie kan jy praat nie. Selfs in die boek het ek geskryf oor Kay, wat gaan soek het, sy het geweet, sy moet gaan hulp kry. En sy het gegaan na mense, iemand wat sy vertrou het met haar hele wese, en sy gooi haar pyn voor daai vrou oop. En daai vrou moedig haar aan, om
om te doen wat verkeerd is, in plaas om vir haar hand te vat en saam met haar te bid en te sê, my sussie, kom ek bid vir jou. Kom ek sê jou wat sê die woord van die Here, want al weet jy wat sê die woord van die Here, het jy dit nodig om dit te hoor weer van buitekant af. En daarom, omdat jy word 'n slaaf van jou pyn. Jy word 'n slaaf van daai omstandigheid en daai situasie en dit begin jou manipuleer en dit begin jou beheer. En daai ding wat jy sê van dat 'n mens se grootste behoefte is die behoefte aan liefde en aanvaarding. Sielkundige sê dis groter as jou begeerte na kos en jou oorlewingsdrang. Daai wete van ek word aanvaar en ek word liefgehad. En dis waarmee ek jou wil help in hierdie boek. Ja. Kom ons gesels bietjie oor as ek daai onvervulde behoefte het. Want daar's baie mense kontak my, vroutjies kontak my en stikkend en ek sit met hierdie onvervulde behoefte binne in 'n huwelik. Ja. Hoe hanteer ons dit? Absoluut, weet jy, dis een van die grootste probleme, want omdat ons nie binne in onsself begin soek nie, maar ons begin eintlik rondom ons soek, en jy weet, vandag is dit eintlik so eenvoudig, nee, want sosiale netwerk het eintlik 'n wonderlike wêreld oopgemaak, maar aan die ander kant ook 'n gevaarlike wêreld oopgemaak. Want ewe skielik word jy gekonfronteer met goed waarvoor jy nie gereed is nie en waarvan jy geen idee het nie. Meeste kinders van die Here het beskermd groot geword, nee. So nou sit jy met daai pyn. Jy sit met daai leemte in jou, daai behoefte, daai honger in jou. Jy's onvervuld. En ewe skielik gaan jy op hierdie Facebook of op hierdie sosiale netwerk en ewe skielik pop hier 'n boodskap op wat sê, jy weet, en ewe skielik lyk dit vir jou, maar hierdie is waaraan ek behoefte het. En jy gryp na daai ou stokkie wat hier in hierdie vloedwater by jou verbydryf en jy gryp dit en jy dink dis 'n anker en intussen tyd slee dit jou net verder mee in hierdie vloedwaters in. So ek het geleer deur op die woord van die Here te staan, daai woord te verklaar. What is God's opinion? Wat sê die Here van my pyn? Wat sê die Here van my leegheid? Wat sê die Here van my situasie? En ek wil vinnig net hierdie ingooi van Esegiel 16 wat vir my 'n asemrowende skrif is wat sê jy was uitgegooi in die veld en jou naalstring was nie geknip nie en jy was nie met sout ingevryf nie en dan sê hy maar ek het by jou verbygekom terwyl jy lê en spartel in jou bloed. Het ek by jou verbygekom en ek sê vir jou lewe. En as jy nie weet die Here sê vir jou lewe terwyl jy lê en spartel nie, gaan jy bly spartel. Kom ons praat bietjie oor jou identiteit in Christus, want dit is waar daar 'n groot krisis is in vroue se lewe. Want wanneer jy weet, wat is jou identiteit? Kan jy vas staan of is ek verkeerd? Absoluut. En jy weet Elma, dis die ding wat die duiwel die vinnigste van 'n ou wil steel is jou identiteit. Kyk 'n bietjie na Jesus se versoeking in die woestyn, né? As jy net vinnig deur dit scan. Hy kom na Jesus toe en hy sê vir Jesus, as u die seun van God is, het hy regtig gedink, Jesus weet nie, hy is die seun van God nie? So as hy dit met Jesus doen, dink jy nie, hy gaan dit met ons doen nie. So hy kom na jou toe en hy sê, as jy 'n kind van die Here is, sal jy mos nou nie so nie, jy sal nie dit nie. Ja, en hy sit skuldgevoelens op jou. Absoluut. So hy steel jou identiteit. En die oomblik as hy jou identiteit gesteel het, dan kom die tweede target waar hy Jesus aanval en hy val nou sy autoriteit aan. As hy voor my neerbuig, dan gee ek vir u al. So, hy kom, as hy jou identiteit het, gaan hy vir jou autoriteit. Ons sien dieselfde by Sarah, né? Toe sy haar identiteit as Mrs. Abraham verloor, toe verloor sy haar autoriteit oor die Hagars in haar lewe. En in daai oomblik, as jy jou autoriteit verloor, dan is dit die volgende fase. Hy vat Jesus na die dak toe en sê, spring. So, as Jesus daar gespring het, sou dit selfmoord gewees het. Nie 'n dood wat enigiets gered het, iemand gesond gemaak het, enige verskil gemaak het nie, né? Selfde, he's after your purpose. So hy begin by jou identiteit, dan gaan hy na jou autoriteit en dan gaan hy na jou doel. En dan is jy vernietig.
En as ons daai ding kan besef, ek moet weet wie ek in die Here is. Nou wat sê die woord van die Here? Kom ons vra die Here se opinie oor, wat sê u is ek? Want ek hou daarvan om te vra, what is your opinion? En dan kan ek die anders om Jesaja 43 hier in te sit nie, en ek gaan hom net vinnig gooi, omdat jy kostlik is, waardevol is, en ek jou lief het. Dis jou identiteit. Dis awesome. Alta, kom ons gesels bietjie verder oor Kay beland in die boek, in 'n situasie, in die media, hierdie tegnologie wat so gevorder is vandag, was hy betrokke raak en goed was hy nie moes in betrokke raak. Kom ons gesels bietjie vir die gevare van tegnologie vandag. Absoluut. Elma, jy kan eintlik net laas Sondag se rapport oopgemaak het. Ja. Daar was 2 berigte in daai een koerant alleen, wat gepraat het van vrouens wat deur 'n netwerk gevang is, deur hierdie sosiale media gevang is, en wat hierdie vrouens, omdat hulle daai geweldige behoefte het aan, hê my lief, aanvaar my, sien my vir wie ek is, en nou het jy hierdie behoefte, en daai behoefte is 'n dryfveer wat jou dryf, en nou ewe skielik, kom daai boodskappe hier op jou skerm, en jy sien maar, wow, dis waaraan ek nou behoefte het. Want jy moet onthou, die duiwel werk op jou laagtepunte. Daai, hy gaan jou nooit vang as jy op the mountaintops of glory is nie. Maar hier, wanneer jy in daai laagtepunt is, daar waar jy letterlik lê, en jou seer het die oorhand oor jou lewe gekry, dis dan wanneer hy kom, baie subtiel. En jy dink, ag nee, ek gaan my nie laat vang deur sosiale netwerk. Baie vrouens met wie ek werk, en ek werk daagliks met baie vrouens, het so gedink. En dis hoekom die woord sê, jy wat staan moet pas op, dat jy nie val nie. Want ons moet waak en bid, né? En hier kom hierdie ding, en jy dink, ag weet jy, wat se skade gaan dit doen, as ek net hoor, wat hierdie ou vir my wil sê, op sosiale netwerk. En jy besef nie, dat hierdie ding word beheer deur 'n gees nie. Want dit is absoluut 'n gees van welis wat hier agter sit, en wat hier besig is om te operate. En hy weet, hy gaan jou nie vang met, ag blaai gou deur 'n pornografiese tydskrif, of gaan na 'n klap toe, of doen so, maar op 'n subtiele manier, 'n onskuldige manier. Ek sê eintlik, die meeste vrouens, wat op netwerk is innocent and ignorant. En dis hoekom ons so maklik gevang word. Dis hoekom ons in daai slaggat trap, want jy word beheer en verblind deur hierdie behoefte wat jy het, en nou kry jy hierdie behoefte, en nou ewe skielik word jy ingesluk in 'n netwerk, en syndikaate, ek wil vir jou sê, dis 'n broeiplek van syndikaate, daai sosiale net. Jy dink, jy gaan op 'n dating site, en jy dink, dis so onskuldig, en is baie veilig. Jy dink, jy gaan op Facebook, en jy praat met hierdie ou in 'n chatroom, of Facebook Messenger, of wat ook al, daar's soveel van hierdie goed, en jy dink, dis 'n veilige opsie. Weet jy, ek wil jou waarsku vandag, want dit is 'n netwerk, dis 'n spinnerak van syndikaate, gewetenlose syndikaate. In hierdie boek van waarin ek geskryf het in die laaste woord, vertel Kay ook die storie, waar hierdie syndikaate haar begin afdreig het. Hulle gee nie om vir jou lewe nie vir jou geliefdes nie. As jy nie reageer nie, dan dreig hulle jou af, soos met Kay, om haar seun te vermoor. Hulle het probeer om haar te ontvoer. Dis realiteite hierdie goed, en ons is verblind daaroor, omdat ons innocent en ignorant deur die lewe gaan. En ons dink, dit sal nie met my gebeur nie. Vra daai vrouens wat nou Sondag in die rapport geskryf het, vra hulle, wat dink hulle? Dit sal nie met my gebeur nie. Van hierdie vrouens het hulle huise verloor. Ek het met 'n vrou gewerk, wat ek op die laaste nippertjie in die hande gekry het, wat die FBI na my toe verwys het. En ek het met haar gepraat via die FBI, sy was op hier vrou se lughawe. Alles gelos, haar man, haar kinders, haar werk, alles gelos, en agter hierdie droomman aangevlieg Londen toe. En toe sy op hier vrou se lughawe aankom, te ontdek sy, dis 'n illusie. Want is presies wat dit is.
It's an illusion. Dis soos 'n simulator. Jy weet mos hierdie simulators wat hulle het, so by die vermaakplekke, dan sê hulle, jy kan mos nou hier inklim, en dan kies jy vir jou die filmpie wat jy wil kyk, en dan sit hulle jou daarin, en hulle sit vir jou hierdie 3D glasses op, en hulle maak jou vas aan jou stoel, en dan gaan jy aan, en jy sien hierdie toneel, en is asof jy dit regtig beleef, want jy koets as hierdie klippe kom, en want jy beleef dit regtig. En dis wat gebeur, wanneer jy in 'n sosiale netwerk ingetrek word. Jy begin in 'n illusional world te lewe. Wow. Die werklikheid word vir jou die illusie, en die illusie word die werklikheid. En dis die gevaar, en dan begin hierdie syndikaate jou manipuleer. Vat jou geld. Hierdie vrou waarvan ek nou byvoorbeeld gepraat het, wat op hierdie vrou se lughawe gestaan het, daai aand is sy deur die FBI opgeneem in 'n gestig. Sy het heeltemal van haar kop afgegaan. En aan die einde van die dag het sy daai aand selfmoord gepleeg. Dit is die realiteite. Facebook, sosiale media is 'n gevaarlike plek. Dating sites is 'n gevaarlike plek. En die ding is, hulle maak dit al hoe makliker vir die mense om daar te gaan. Ja, dit is regtig 'n waarskuwing, en ek glo elke vrou wat op vroue van uitnemendheid kom, bid ons, en ons vra Vader, stuur die regte vroue, want soos Alta tereg gesê het aan die begin, haar hartklop is vroue wat seer gekry het, en dis my hartklop ook, om ons vroue daar buite te waarsku, want ons is eintlik so fragile vir dit wat ons pad kom, want ons behoeftes baie keer so groot vir liefde en aanvaarding, waar ek het gesien het, veral wanneer jy deur 'n egskeiding gegaan het, of deur die dood van 'n geliefde, daai eensaamheid, daai leemte is so groot, en ek wil jou regtig vanmôre bemoedig, moet dit nie op verkeerde plekke gaan soek nie. Ek pleit by jou, want baie kere dink jy, maar dis net ek wat so voel, dis niemand anders voel so nie. Nee, daar's baie vrouens wat dieselfde voel, en wat ook so reageer. En ek gaan vir Alta vra, Alta, wil jy nie vir ons vrouens 'n gebed doen vanmôre nie, en dat die wat in hierdie netwerk dalk al klaar ingetrek is, dat Vader hulle oë sal oopmaak, en dat hulle sal uitkom. Ja, ek gaan vir hulle, ek wil net vinnig sê, hulle kan my gerus kontak, as jy in die netwerk ingetrek is, altaheni@gmail.com, kontak my, ek gaan jou help. Kom ons bid. Vader, ek bid nou, dat U by elke kosbare vroutjie sal stilstaan vanmôre. U is in beheer. You are in charge always, Lord, and you have the last word. En ek bid dat U nou oor elke vrou se lewe sal spreek, in haar gees in sal spreek, dat U haar sal optel en heel maak, en dat U woord sal triomfeer in haar lewe, dat U opinie oor haar lewe 'n werklikheid en 'n waarheid sal word. In die naam van Jesus bid ek dit, en ek dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen and amen. Amen, dankie Alta. Dit was awesome, ongelooflik. Die fynbosvrou sê, moenie jou letsel wegsteek nie. Dra dit as bewys van hoe jou God kan genees. En ek glo daar kom groot genesing. Ek het the final last word hierdie week wat ek graag vir een van ons kykers wil saai om te lees. Ek gaan my nommer opsit onder op die skerm, laat weet my, stuur my asseblief 'n WhatsApp of 'n SMS met jou naam en jou van en waar jy bly. En ek wil julle vra asseblief, as ek nie al my oproepe antwoord nie, stuur eerder vir my SMS. Ek kom nie altyd by al die telefoonoproepe om te antwoord nie, en ek wil graag met jou praat, en as jy jou hart wil deel, soos Alta gesê het, sy is daar vir jou. Kontak haar, ons gaan ook haar e-mailadres onder op die skerm gooi. Ek groet jou tot volgende week. Moenie vergeet om in te skakel nie. Sy kuier weer saam met ons. Totsiens.